hartlik welkom. Dit is so lekker om in die huis van die Here te wees. Eerstens wil ek net vir almal baie dankie sê vir Sondag aand vir my partytjie. Dit was 'n fees. Nee, nie waar nie. Is dit lekker geëet? Hoe's jy nou so stil? Dit was lekker om te eet. Come on, en jy het dit self gemaak. Prys die Here, so baie dankie. Dit was baie lekker en ek is baie dankbaar teenoor elkeen van julle wat dit saam met ons gedeel het, al die goedjies wat ek gekry het, die liefde, die geskenkies, die oproepe en daar was selfs iemand wat na die tyd vir my gesê het, sy's nou laat, maar nog steeds baie geluk. Ek sê, maar weet jy, ek kan die volgende maand nog verjaar. Is dit nie so nie? Ek kan ons aanhou en aanhou, dit maak nie saak nie, dit is mos lekker om in elk geval geluk gewens te word. So prys die Here. En dan, ek weet nie of Christophe dit genoem het nie, Pastor Henry, wat in die Kaap is op hierdie stadium, hy het reeds gister al gevlieg, hy het reeds gister al 'n diens waargeneem en die heerlikheid van die Here het gedaal. God het daai mense ontmoet en ons vertrou. Jy weet, ek en hy het so 'n bietjie gepraat oor die vure wat brand in die Kaap. Dis nie altyd positief in die natuur nie. Maar ons vertrou die Here dat daai vure in die gees aangesteek word en gaan alles uitbrand wat van Satan is. Alles wat nie van die Here is nie, mag dit uitgebrand word, sodat die nuwe gras kan groei, sodat die groenigheid, die vettigheid meer kan daal, meer reën op die kinders van die Here. Ons vertrou die Here daarvoor. Amen. So ons bid vir hom, ons seën hom, hy's daar tot die middel van die week, so hy's weer Sondag saam met ons hier. En ons sien uit daarna. Goed, ek het vanmôre 'n great woord vir julle. En die titel van my woord is God weet beter. Amen. God weet beter. As ons kyk na ons kindertjies, Christophe het nou hierdie pragtige dingetjie ingeseer. En dit lyk vir my, as ek so vinnig na haar kyk, sy's redelik haastig. Sy's haastig om oral uit te kom. En was dit nie so met jou eie kleintjies nie? Hulle doen alles mos in die oortreffende trap. Kyk, as hulle begin kruip, dan is dit 1, 2, 3, dan is hulle daar. Jonathan was, ons het hom genoem, 'n katrolbaba. Toe hy besef hy kan kruip, toe's daai gang heeltemal te kort. Hy het regtig so vinnig gekruip en alles gebruik. Kyk, hy het my vloere ordentlik skoon gemaak. So kinders doen alles in die oortreffende trap. Hulle wil die vinnigste ry op hierdie fiets. Hulle wil hierdie cricketbal die hardste gooi. Hulle wil die hoogste klim op die klimraam. En jy as ouer sien baie keer, maar luister boetie, as jy 'n klip gaan vang met daai wiel, gaan jou voet van die trap afgly en dan tot stikkende knieë. As iemand nie daai bal gaan vang nie, hoor jy al die gekletter en die geklingel van die venster wat breek. En jy sien hom al vlieg van daai klimraam af as hy sy beheer verloor. En dalk 'n gebreekte arm, gips om die arm of 'n toon of 'n tand uit. En dis nie omdat jy 'n doemprofeet is nie, maar dis omdat jou kennis al toegeneem het en jy self al ondervinding opgetel het in die lewe. Dis omdat jy beter weet. En jy's heeltyd besig om polisieman te speel, heeltyd besig om te sê moenie, heeltyd besig om te sê pas op. Jy's heeltyd daar. Want jy weet, jou kinders is haastig, hulle probeer alles uit. Omdat jy beter weet, probeer jy hulle altyd help en beskerm. En net so sien ons dit keer op keer in die woord van die Here. God weet altyd beter. Hy is reeds in jou toekoms gewees.
Hy sien reeds wat voor lê. Hy weet beter. En net soos ons kindertjies baie keer op ons waarskuwings nie wil reageer nie, of hoeveel keer het jy al gesê, maar ek het vir jou gesê, moenie dit doen nie. Ek het vir jou gesê, jy moet luister wat ek vir jou sê. Hoeveel keer gebeur dit, dan kom hulle nou maar met die bloedige knieg daar aan, of die tand uit, of ek het vir jou gesê, en net so kom die Here in sy woord en sê, ek het vir jou gesê, luister net wat ek vir jou sê om te doen. Jesaja 55 vers 8 sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Vers 9 sê, want soos die hemel hoër is as die aarde, soos my wee hoër as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Die Amplified sê, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Skep vir jou hierdie scenario van, jy kom met 'n berg afgery, en dis kom krinkels en kabels, en jy's 'n lekker spoed, kom jy van daai berg afgery, en op 'n stadium kry jy 'n papwiel, en jy's baie vies, en jy dink by jouself, heerlikheid, ek het nou so lekker spoed gehandhaaf, hoekom het ek nou 'n papwiel? Maar jy moet uitklim en jou wiel verander, en net die kan jy bietjie die omgewing verken. En jy loop net so op die volgende draai, en jy sien my wêreld, maar hierdie brug wat hier was, is nou nie meer hier nie. Was 'n rotsstorting, en die rots het hierdie brug weggeval. En jy besef in 'n oomblik se tyd, maar hierdie papwiel, wat ek oorspronklik gedink het, so erg negatief is eintlik my grootste positief vir my eie lewe. Ek weet nie van julle wat al, seker almal van julle, maar in Pretoria, as julle Pretoria ry, daar is baie hobbels in Pretoria. En ek het met Pretoria kennis gemaak toe is ek swanger met my eerste baba. En dit was vir my 'n probleem. Elke liewe hobbel wat ons vang, was net nie vir my aangenaam nie. So Pretoria was vir my 'n probleem, dit was vir my nie lekker om daar te ry nie, dit was vir my 'n uitdaging. Want daar's baie hobbels in die pad. Maar daai baie hobbels is juist daar, sodat ek veilig kan aan die ander kant aankom. Daar's baie keer dinge wat in ons lewens is, daar's hobbels in ons lewens. Daar's oponthoude in ons lewens. Daar's dinge wat vir ons negatief lyk, terwyl dit juis vir jou eie veiligheid is. Vanmôre toe dink ek net daaraan, want ons ry weer oor hom vanmôre. En ek besef, dit vat ook langer om partykeer uit te kom waar jy wil uitkom. Imagine nou as daar nie hobbels was nie, moet ons gejaag. Kom aan, sê dit ek nie. As daar nie hobbels was nie, hoe vinnig het jy uitgekom waar jy wou uitkom? So dit vat partykeer 'n bietjie langer vir jou om jou destination te bereik. Maar dit maak nie saak nie. Want hierdie negatiewe hobbels aanvanklik is juis hierdie positiewe hobbels wat sorg dat jy in een stuk uitkom waar jy moet uitkom. My thoughts are not your thoughts. Ek meen, en geen een van ons hoef 'n profeet te wees om te weet dat daar baie dinge reeds in jou lewe plaasgevind het waaroor jy die Here vrae gevra het. Daar's baie antwoorde wat jy nog steeds nie gekry het nie. Daar's baie dinge wat jy oorwon het, baie trane al gestort het. Baie negatiewe dinge wat al in jou lewe gebeur het.
En jy wonder. En jy worstel partykeer. Maar vanmôre wil ek vir jou hoop bring. En ek wil vir jou sê, dis slegs 'n hobbel in jou lewe gewees. Dis slegs 'n klein negatief wat éventueel gedraai gaan word in die grootste positief in jou lewe waarin jy kan dink. Ek kan praat uit ondervinding en ek sê dit eerlik. Ek praat met jou uit ondervinding want ek het dit self in my eie lewe ervaar. Ek wonder nie daaroor nie, ek weet dit. Daar was tye wat ek die Here se aangesig gesoek het, met trane in my oë, nie die woord kon lees nie, want ek het nie verstaan wat aangaan in my lewe nie. Maar een ding, ek het vasgehou aan die Here. Ek het nie vir een oomblik gelos nie, al het ek niks gehoor nie, al het ek niks gesien gebeur nie, al het ek niks verstaan nie, al het ek geen antwoord gekry nie. Ek het die Here so vasgehou. Ek het hom nooit laat los nie. Ek het nie geweet wat voor lê nie. Ek het nie geweet sy plan vir my is ten goede nie. Ek het dit nie verstaan nie. Ek het dit nie geweet nie. Maar ek het een ding geweet. Ek hou vas aan 'n God wat lewe. Wat vir my lief is. En wat stelselmatig alles begin openbaar het in my lewe. Soos wat ek hom aanhou soek. En hier staan ek vanmôre. En al die eer aan die Here, ek dien hom steeds. Hy het my deurgedra, hy het die slegste minus, die slegste negatief in my lewe, het hy die grootste positief gemaak, waarin ek kon dink. En dis presies wat die Here beplan vir jou lewe. Jy kan jou situasie daarby invoeg. 'n vriendskap wat nie uitgewerk het nie. Jou werksomstandighede wat nie lekker uitwerk nie. 'n ma of 'n pa wat oorlede is. 'n vriend of 'n vriendin wat jy verloor het. Daai verhouding wat verbrokkel het. Iemand in wie jy jou vertroue geplaas het. Wat net omgedraai het, sy rug op jou gedraai het. Dinge wat nie lekker uitwerk soos wat jy graag wou gehad het, dit moes nie. Dis 'n negatief in jou lewe. Maar as jy kan vashou aan God, as jy kan vashou aan die Here wat hemel en aarde gemaak het, sal hy daai minus in die grootste plus in jou lewe omdraai. Romeine 8 vers 28 sê, ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ons weet dat vir hulle, vir wie God lief is, luister baie mooi, gaan jou help, gaan jou vrymaak. Ons sien baie keer in baie mense se lewens, alles werk nie ten goede mee vir hulle nie. Vir hulle wat God liefhet, sal alles ten goede meewerk. En dan kan jy in Johannes gaan kyk wat dit beteken om God lief te hê. Dit is om sy woord te onderhou. Te doen wat hy vir jou sê in sy woord. Daar's 'n man in die Bybel wat julle almal baie goed ken. En sy storie is vir my aangrypend en is vir my opbouend en is vir my so 'n mooi voorbeeld van presies so 'n situasie in 'n mens se lewe. En dit is Josef. Julle kan gaan kyk in Genesis 37, sy verhaal. En ek het dit gelees en net 'n bietjie daaroor gemediteer en Josef was op 17-jarige ouderdom. Het sy pa geïdentifiseer dat hy was bo sy ouderdom. Met ander woorde, hy was 'n volwasse kind. En hy het baie keer as hy en sy broertjie skape in die vee moes oppas, het hy vir sy pa kom sê wanneer sy broers droog maak. Nou baie sal sommer dink, ag, hy is sommer 'n skindermond. Maar weet jy wat? Partykeer is dit nodig dat daar iemand is wat net die waarheid
aan die lig kan bring, sodat die gemors uitgesorteer kan word. So dis wat Josef gedoen het, en sy pa, die skrif sê, sy pa het hom baie lief gehad. En dat julle weet, hy het vir hom hierdie pragtige jas hierdie jas gemaak met lang moue, die skrif praat nogals van die lang moue, ek wonder wat was dit met die lang moue, maar met hierdie lang moue. En julle ken die verhaal van Josef, dat sy broers hom gehaat het. Die skrif praat van gehaat. En wat so omstandighede was jy al, wat jy gehaat was? Die skrif sê, hulle het nooit 'n vriendelike woord teen hom gepraat nie. Hoe moes dit wees? Jy bly saam met mense. Hulle is die naaste aan jou. Dit is gewoonlik die mense wat die naaste is aan jou, wat jy die seerste maak, sê die spreekwoord. So hulle is die naaste aan hom. Hulle haat hom, hulle het geen vriendelike woord teenoor hom nie. En later wil hy hom doodmaak. Hier kom die dromer aan. Kom ons maak hom dood. Wow. Dis great broers. Kom ons maak hom dood. En daar's gelukkig 'n Ruben wat sê nee, kom ons gooi met in die put. Die put het nie water gehad nie, so hy het gebly leef. En hy is eventueel verkoop en hy kom in Egipte aan. Daar beland hy ook in die tronk. Nou intussen kan jy jouself hierdie situasie indink. Josef was lief vir die Here. Hy het die guns van God op sy pa gesien, Jakob. Die guns van God was op sy lewe. Hy het geweet daar's iets in sy lewe aan die gang. Hy het drome gedroom en niks wat tot op hierdie stadium in sy lewe gebeur werk uit nie. Niks werk uit nie. En hy beland toe nog in Egipte, in die tronk. Hy het nie die antwoord nie. Maar een ding, Josef hou vas aan die lewende God. Hy laat nie los, want hy weet, hier is 'n God wat besig is, omdat hy beter weet. Ek weet verder niks anders nie. Ek is hier by 'n klomp mense wat afgoderry dien. Ek staan hier alleen. Plaas jouself in hierdie situasie. Ek staan alleen. Ek dien die Here alleen. Ek fight my fights alleen. Maar daar is 'n God in die hemel wat my hoor en wat my sien en wat definitief beter weet as ek. So, op die ou einde het Josef se broers gekom en hy het fisies hulle lewens kon red. Die Here het presies geweet hoekom Josef Egipte toe moes gaan, sodat hy die kundigheid aan die dag kon lê om kos bymekaar te maak, om kos te kon spaar en sy eie familie kon kom eet en aan die lewe bly. Dis nie net Josef wat daarby gebaat het nie. Dis sy hele nageslag. Dit was nie net die plan wat God met jou lewe het, is nie net vir jou nie, maar dis vir jou hele nageslag. As jy besluit om die Here te dien, as jy besluit om die Here vas te hou vir alles in jou lewe, gaan nie net jy daarby baat en die vrug daarop sien nie, maar ook jou kinders, se kinders. Hulle gaan onthou, daar was 'n oupa, daar was 'n ouma wat vir my gebid het, wat gedoen het wat die Here van hulle verwag het, wat gewag het op die Here, te midde van tye van dood, te midde van tye wat nie lekker is nie. Want ek het besef, hulle weet, God weet beter. So sal dit wees. Jy dink baie keer, dit wat jy doen, word nie raak gesien nie. Maar is nie waar nie.
God sien dit raak en alles wat jy doen is saad wat gesaai word. Alles wat jy sê is saad wat gesaai word. En daai saad sal opkom en dit sal vrug dra. En die Here sal toelaat dat die regte mense daarvan te hore kom. Die regte mense deel aan die vrug waarin jy 'n deel gehad het. Deuteronomium 30 vers 19. Die Here praat en hy sê, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe. Jy en jou nageslag. Hy sê vir ons, daar is lewe en daar is dood. Daar is seën en daar is vloek. En nou sê hy nie, okay, kies nou maar wat jy wil nie. Omdat hy beter weet, sê hy vir jou, nou sê ek vir jou, kies die lewe. Hoekom? Sodat jy kan lewe en nie doodgaan nie. Nie net jy nie, jou nageslag ook. Kies die lewe. Dan sê hy vers 20. Hy vertel vir ons presies hoe ons dit moet doen. Deur die Here jou God lief te hê. Na sy stem te luister. Nie na die stem van die TV nie. Nie na die stem van die tydskrif wat vir jou vertel, jy is net mooi as jy so 'n lyfie het, of hierdie lipstiek dra, of hierdie hare het. Nie daai stem nie. Sy stem. Met ander woorde, die waarheid, die lewe. Hierdie stem moet jy na luister. Moenie jou ore uitleen vir ander stemme nie, vir die stem wat die wêreld die hardste skree nie. Maar God se stem is wat saak maak in jou lewe. Om aan te hang, want dit is jou lewe en die lengte van jou dae, sodat jy kan woon in die land wat die Here aan jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het, om dit aan hulle te gee. Nou, ons op hierdie stadium weet dat God 'n waarmaker was van sy belofte van daai tyd, want hulle het daai land in besit geneem. Hulle het ingetrek in hulle beloofde land. Yes. Hoeveel van julle is daar 'n land, is daar 'n stuk grond, is daar iets in jou lewe wat jy nog nie ingeneem het nie, wat nog nie ingetrek is nie, wat jy nog nie oor autoriteit geneem het nie? Dis God se belofte vir jou. Hy wil hê jy moet in daai beloofde land intrek. Dis reeds geopenbaar, dis reeds joune. Daai belofte is reeds joune. En hy sê vir jou hoe om dit te doen. Kies die lewe. Kies my stem. Hang my alleen aan. Dan sal jy sien hoe leef jy in jou beloofde land. Omdat ek beter weet. En die Amplified sê dit baie mooi. I call heaven and earth as witnesses against you today, that I have set before you life and death, the blessing and the curse. Therefore you shall choose life, in order that you may live, you and your descendants. En dan by vers 20 sê, by loving the Lord your God, by obeying his voice and by holding closely to him, for he is your life. Dan sê hy hier in hierdie hakies, wat die Amplified maak, dan sê hy, your good life, your abundant life, your fulfillment. You want a good, abundant, fulfilled life? Hang die Here aan. Daar's nie 'n ander manier nie. Daar's geen ander manier om
om te leef behalwe in Christus nie. Daar's nie 'n ander manier om geluk, om vrede, om guns te ervaar in jou lewe, behalwe die Here nie. Maak nie saak wat jy deurgaan vanmôre nie. Die vrae wat jy het, die onsekerheid wat jy het, dinge wat gebeur het, wat nie lekker is in jou lewe nie. Mense wat jou teleurgestel het. Die Here sê, ek is by jou. Ek weet beter. Bly jy net by my, en jy sal sien, dat elke hobbel in jou lewe, wat dalk soos 'n groot negatief lyk, 'n baie groot positief in jou lewe sal word. Glo en vertrou God weer. Hy is jou hoop. Hy is die antwoord vir jou besigheid. Hy is die antwoord vir jou finansies. Hy is die antwoord vir ons land. Halleluja. Ek eer hom, want hy is in beheer van ons land. Ons kan nie na mekaar kyk vir antwoorde nie. Ons kan net na hom kyk en sê, Here, so waar, U weet alleen. En weet julle wat? Hy is by magte om dinge te verander. Hy is by magte om hierdie negatief wat ons in die gesig staar, 'n hense positief te maak. En ek sien so uit na die grootheid van God, die herlewing wat gestuur gaan word, die herlewingsvure wat gaan brand, reg oor Suid-Afrika. Halleluja! Hoe groot die veld, hoe lekker dit gaan brand. En ons eer hom. Ek is so bly ek kan aan die Here vashou en nie my hoop in 'n mens plaas nie. Want ons weet maar soveel, maar hy weet alles. Hy ken die toekoms. Hy weet beter. Gee jou lewe, daai ding waaroor jy bekommerd is, daai uitdaging in jou lewe. Dit help nie jy dink net daaroor nie. Praat met die Here daaroor. Maak jou mond oop en praat dit wat hier aangaan. Praat met die Here daaroor. Sodat hy kan oplossing bied, sodat hy jou paaie vir jou kan gelyk maak. Wat sê Psalm? Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie vir jou gelyk maak. Ken hom in al jou weë. Met ander woorde, jy begin die dag en vir hom sê, Here, ek het hierdie beplan en ek wil graag dit doen en ek is hierheen op pad en hier het ek 'n vergadering en dit en dit en dit. Ek ken U in al my weë. Maar maak U my weë vir my gelyk. Want ek weet nie hoe dit teen 12:00 gaan lyk nie. Maar U weet. So asseblief. En dan moet jy nie wonder as daar oponthoud in die pad is of as daar 'n hobbel is. Of as die baba skielik 'n valdoek het of wat ook al. Want God het gesê hy gaan jou baie gelyk maak. Jy het hom geken en almal in al jou planne vir die dag. Hy sal jou pad vir jou gelyk maak. En hy los jou nie alleen om self te struggle nie. Soos Christof vir hierdie ouers gebid het. Hy los ons nie alleen nie. Want hy is so lief vir ons, hy wil hê, jy moet by jou destiny uitkom, daai plan wat hy vir jou lewe het. Dis vir hom belangrik, dat jy daar sal uitkom. Ek dink baie keer is belangriker vir God as wat dit partykeer vir ons is. En partykeer is hy haastig met ons. Iemand het eendag vir my gesê, Here is haastig met jou. So heerlikheid, my goodness, hoe is dit moontlik? Die Here raak partykeer haastig om jou te seën. Haastig om jou by jou destiny uit te bring. Haastig om vir jou goed te wees. Want hy is lief vir jou. Hy gee om vir jou. Hoor dit net weer vanmôre. Al hoor jy dit baie, maar vanmôre hoor dit net weer. Daar is hoop. God is die antwoord. Hy is werklik lief vir jou.
En hy het vir jou 'n baie, baie mooi plan in store. En hy wil hê, jy moet by daai plan uitkom. En niks mis wat hy vir jou het nie. Adam en Eva is vir my 'n baie groot voorbeeld van waar ons praat vanmôre. Dink gou daaraan, Adam en Eva toe hulle geskape is, het die Here vir hulle hierdie hele pragtige tuin van Eden gegee. Ek het my nou al probeer indink, hoe moes daai mango boom lyk? Dit was seker 'n dag se ete, een mango, ek weet nie. Maar hulle het alles gehad en hulle kon alles geniet, behalwe die boom van kennis goed en kwaad, mag hulle nie geëet het nie. En terwyl hulle alles het om te geniet, besluit hulle om die woord van die Here te ignoreer, die waarskuwing van die Here te ignoreer en ongehoorsaam te wees. En in 'n oomblikse tyd mis Adam God se volmaakte plan vir sy lewe. Luister mooi, hy was in die tuin van Eden. Hy was in die heerlikheid van God. God was nie ver nie. Die Here het met hulle gewandel in die aandwenkie. So die Here was nie eens ver nie. En hulle besluit om sy woord te ignoreer. En ongehoorsaam te wees. En ons sien die gevolge as jy nou net so 'n bietjie verder gaan. Die hele mensdom moes uitgewis word. Daar julle Noag in die ark. Die hele mensdom was uitgewis. As gevolg van die sonde wat toegeneem het. Hoe erg dit toe eventueel geraak het. So, jy kan 'n baie mooi wedergebore kind van God wees. Maar as jy nie ag gee op die woord van die Here nie, as jy ignoreer wat God vir jou sê, kan jy mis op sy heerlikheid. Jy kan uitmis op sy beloftes, op die seën wat hy vir jou lewe het. En ek glo nie daar's enigiemand wat dit wil doen. Dit maak nie vir my sin nie. So hoekom sal ek eers daai pad gaan, as dat ek weet, nou hoor hierdie pad is lewe en oorvloed van lewe. So, wees gewaarsku vanmôre dat selfs dit in ons eie lewens kan gebeur. Jy kan uitmis op wat God vir jou het. Maar onthou net, die Here is so genadig, sy genade is vir ons genoeg. Dat hy reeds 'n antwoord ook vir dit het. Want hy weet beter. Hy weet ons is mense. Hy weet ons maak foute. So hy is reeds ook gereed met 'n volgende antwoord, met 'n volgende oplossing. Romeine 8 vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want die wat die vlees bedink, is dood, maar wat die gees bedink, is die lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is. Nou sien dit dat die gees, as ons geestelike dinge dink, met ander woorde die skrif, dit wat in die woord is, dit wat God ons leer. As ons geestelike dinge bedink, maak dit sin dat die skrif sê, as a man thinketh, so is he. So dit maak sin dat wanneer ek my voet met die geestelike dinge, en ek geestelik dink, ek eventueel die vrug van dit sal pluk in my lewe. Die voorspoed, die seën, die lewe, die vrede. Maar as jy jou ophou met vleeslike dinge, dit wat vir die wêreld belangrik is, gaan jy daai vrug in jou lewe sien. En ons moet ons allereers daarop toewy om die geestelike dinge deel te maak van ons lewens. God se woord deel te maak van ons lewens. Want dit gaan gepaard met die beter weet van die Here.
Met ander woorde, jy gaan begin beter weet in jou lewe. Die wysheid van die Here gaan toeneem in jou eie lewe. Die insig gaan toeneem, die kennis, die openbaringskennis gaan toeneem in jou eie lewe. En dis waar God wil hê jy moet wees. Ek wil afsluit met hierdie vers, ek dink ek het hom vir hulle gegee daarboor nie, dis Genesis 50. Vers 20, wat sê, dis waar Josef met sy broers praat, en hy sê vir hulle is toe nou baie bang, dat hulle iets gaan aandoen, as gevolg van alles wat hulle hom nou aangedoen het. Maar hy sê toe vir hulle in die vers 20, hy sê, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit ten goede gedink, om te doen soos dit vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. Elke negatiewe ding wat die vyand dalk in jou pad bring, elke negatiewe hobbel wat dalk in jou pad gerol was, sal God ten goede laat meewerk. Omdat jy hom liefhet. Omdat jy sy aangesig soek. Hier sê Josef vir sy eie broers, hy sê vir hulle, julle het dit wel ten kwade bedink, want in hulle harte was haat en jaloesie. Maar maak nie saak wat mense dink of sê, of hoe negatief die situasie ook al mag lyk nie. God is by magte, om dit alles ten goede te laat meewerk. Omdat hy van beter weet. Omdat hy in beheer is. En dit is ook vir jou lewe die belofte vandag. Daar was dalk al baie negatiewe dinge gesê, gebeure in jou lewe. Maar vertrou hom, want dit sal ten goede meewerk. Amen, kom ons staan. Ek wil hê ons moet hierdie woord vat vanmôre. Net soos wat ek het gister gevat het en net dit weer myne gemaak het en besef het, Here, daar is baie dinge wat gebeur in ons lewens. Gebruik hierdie oomblik om met die Here te praat. Daar's baie keer dinge waarop ons nie antwoorde het nie. Daar's hofsaake, daar's dood, daar's haat, daar's jaloesie, daar's praatjies, daar's baie hobbels in ons lewens. Maar Here, vandag wil ons net weer sê, dat ons glo U woord, en ons weet, dat wat ook al bedoel was vir kwaad, U dit in die grootste positief sal omdraai. In Jesus naam. Here, ek wil bid vir elke hart, Here, wat dalk onstuimig was, Here. Ek wil vra, dat U weer hoop sal werk in harte, dat U vrede sal bewerkstellig, dat U liefde sal plant in harte, dat ons onsself sal vergewe en vryspreek, dat ons mense wat ons te nakom, wat allerlei dinge sê en doen, sal vryspreek, sodat ons kan vry wees. Dankie Here, dat U in elke persoon wat hierdie woord hoor vanmôre, se lewens beter weet. U gedagtes is nie ons gedagtes nie. U wee is nie ons wee nie. En ek is so dankbaar daarvoor, Here, want ons het beperkings, maar by U is daar geen beperking nie. En ek seën elkeen, Here,
Mag daar geen beperkings in hulle lewens wees. Mag die hoop groot wees in hulle harte. Mag hulle opbou en stig net weer vanmôre om te sê, ek is wie ek sê, ek is. Ek is met jou. Ek is vir jou. Wie kan teen jou wees? Seën hulle, Here. Maak hulle paaie vir hulle gelyk. In Jesus naam. Amen. Halleluja. Baie